In vandag se gemoderniseerde lewe is dit belangrik om die regte keuse te maak wanneer dit kom by die kies van 'n kleuterskool vir jou kosbaarste besitting. Ek is Antoni Boukus en as jy 'n nuwe kyker is van Kleutersone, hartlik welkom hier op die kanaal met goeie nuus in jou eie taal, waar ons elke week kuier by nog 'n unieke kleuterskool. Nou vanaand se kleuterskool is verseker uniek in die sin dat al 34 jaar bestaan. So wat 20 jaar gelede het hy maar 4 klassies gehad en vandag staan hy al op 200 kleuters met 9 klaskamers. Ons kuier vanaand by Monument Park Kleuterskool aan die ooste van Pretoria en ons wys vir jou die lewe deur die oë van 'n kleuter wat verseker 'n interessante lewe is. Ek kan jou verseker dat vanaand se kleuters vir jou gaan baie besig hou op jou kassie vir die volgende halfuur. In elk geval, voordat ons 'n advertensiebreek neem, welkom by Dis reg, dis Monument Park Kleuterskool hier aan die ooste van Pretoria. Net hierna is ons weer terug, dan kyk ons hoe hierdie juffrouens en kleuters alles met jou deel en vir die volgende halfuur vir jou besig hou op jou kassie. Ek wil 'n seentjie word. Hallo al my familie. Ek gaan mamma word eendag. Ek gaan groot wees en ek gaan in die laerskool wees. Ek gaan 'n goeie Barbie wees eendag. Ek gaan enige haarkapper word. Ek hou van hierdie koekies. Ek is Tian Engelberg en ek my mamma. Ek gaan 'n Afrikaanse Barbie word. Ek gaan Superman word. Ek gaan 'n mamma en 'n ouma raak eendag. Ek gaan 'n dokter word eendag. Ek gaan 'n mamma word as ek eendag groot is. Ons lees van die Bybel. Ek het 'n fairy vir jou gemaak. Kyk net hoe oulik is dit Suid-Afrika. Wat is jou naam nou weer? Jessica. Ek gaan cricket speler word. Nkosi Sikelele Afrika, Manupakamiso Fondolayo, Ija imitanda soyetu, Nkosi Sikelele Afrika. Ek is Marietjie Maasdorp. Ek het 24 jaar gelede die skool gekoop wat die vorige eienaar is. Sy het die skool toe al reeds 10 jaar gehad. Die skool is baie suksesvol. Ons is geregistreer by die onderwysdepartement. Ons volg die nuutste kurrikulums en ons doen baie werk vir die kinders en hulle doen baie goed. Ons het 'n baie goeie naam. Hoofde van verskeie laerskole het ons al gereeld geprys om vir ons te sê hulle is trots op ons kinders en ons kan trots wees op ons kinders. As 'n mens nou vir my vra waaraan skryf ek die sukses toe, sal ek 3 faktore noem. Eerstens ons kleutertjies, ons personeel en dan ons ouers. As ek begin by ons personeel, ek is baie gelukkig om fantastiese mense te hê. Ons dink almal dieselfde, ons het dieselfde Christelike grondslag. Ons werk eintlik as vriendinne saam en nie as kollegas nie. Almal van hulle voel dit is hulle skool. Elke ene van ons skoonmaker tot die onderwyseresse se opinie is vir ons belangrik. So ek weet hulle werk baie harder as wat hulle moet. Hulle doen baie meer as wat hulle moet want hulle is gelukkig. Nou hierdie houding, hierdie positiewe houding dra oor op ons kleutertjies. En die kleuters is gelukkig en hulle hou van die skool, dis vir hulle huis. Nou, as 'n mens nou kyk na die eerste 6 jaar van 'n kind se skoollewe of van sy lewe, dan is dit baie belangrik dat hulle in hulle self glo. Hulle moet selfvertroue hê, hulle moet positief wees en hulle moet waagmoed hê. En dit kan hulle alleen bereik as hulle ook gelukkig is. 'n Gelukkige kind is 'n positiewe kind en 'n kind wat waag. Ons is soms verstom om te sien wat hulle aanpak, want hulle word geleer, hulle mag maar foute maak, hulle mag weer oorbegin en hulle hou aan tot 'n taak voltooi is. Dit bring ons nou weer by ons ouers. As die ouers sien, die kinders is gelukkig en die kinders werk goed en dit gaan goed met hulle kinders, dan is hulle ook gelukkig. Ouers werk saam. Ek moet sê, as ek baie keer hoor dat hulle kla oor ouers, dan dit gebeur nie by ons skool nie. So 'n paar jaar gelede het hulle vir ons gevra om of hulle nie 'n ouerkomitee kan stig nie. En ons het navraag gedoen en almal het vir ons gesê, moet dit nooit doen nie. Want hulle gaan vir jou dikteer wat jou skoolfooie moet wees, hulle gaan vir jou dikteer wat die kinders moet eet, hulle gaan vir jou dikteer wat die kinders moet doen. En ons het dit toe as personeel saam bespreek en besef, dis nie soos ons ouers ken nie. Dit is nie wat ons gesien het nie. Ons gaan dit probeer. Ons het toe die komitee gestig. Meneer Dirk van der Berg is ons skoolkomitee voorsitter en ons was nog nooit een dag spyt dat ons dit gedoen het nie. Ons ouers werk saam. Hulle weet hulle is welkom hier by die skool. Hulle kan enige tyd kom tee drink. Dis net jammer hulle kry nie altyd tyd om dit te doen nie. En hulle het ook gesê, ons nooi hulle in elke omsendbrief en sê vir hulle, ons wil graag idees hê. As jy idee het, bring dit vir ons. En enige iets waarvan jy nie hou nie, wil ons ook weet. Die Here is vir ons wonderlik. Ons vind elke dag en ons, daar die teksie in die Bybel wat sê, ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. En vir ons is dit 'n werklikheid. Goeienaand kykers. Ek is Lynette Stander en ek is 24 jaar gelede met oop arms ontvang by Monument Park Kleuterskool. Ek is eers betrokke gewees by die 1 tot 2, 2 tot 3 jaar groepie, waarna Marietjie my kantoor toe gebring het waar ek help met die administrasie. Ek is baie gelukkig hier by Monument Park Kleuterskool. Hier by ons is ons almal vriendinne, ons is sielsgenote en mens kan vir niks meer vra nie. Die skool bied baie buiteaktiwiteite aan, almal word deur professionele persone aangebied. Ons het omtrent 13 buiteaktiwiteite wat aangebied word. Ek reël ook die uitstappies, die instappies by die skool. Ons het 'n oupa en ouma dag wat jaarliks baie suksesvol is. Ons het 'n gradeplegtigheid en aan die hoogtepunt van die jaar is ons konsert waar elke kleutertjie met vreugde en liefde deelneem en elkeen 'n goeie rol op die verhoog kry. Ek wil graag net vir al die ouers en vir almal daar buite sê, julle is baie welkom om by ons skole draai te kom maak en te kom kyk. Ons het hierso baie liefdevolle, baie bekwame personeel wat uitreik na elkeen se kinders daar buite. My juffrou is die beste. Ek gaan 'n juffrou word. Ek eendag 'n mamma word. Hallo en papa. En mamma en papa. Eendag as ek laerskool toe gaan, is ek groot. Lees jou Bybel en bid vandag. Ek gaan 'n dominee eendag word. Ek gaan 'n prinses word eendag. Ek is juffrou Susan Henning en vanjaar is dit my 32ste jaar in die onderwys. Ek het my hele lewe lank aan hierdie goedjies gewy en is heerlik. My hele filosofie is, as jy iets positiefs vir hulle kan teruggee, dan kry jy positiewe dinge terug. My mamma Joy is in 'n aftreeoord en ek wil net vir haar alle sterkte en seën toewens met haar gesondheid. Lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar om die laste te dra. Dit is so swaar om die laste te dra. Dit is so swaar om die laste te dra. Dit is so swaar. Dit is so swaar om die laste te dra. Dit is so swaar. Dit is so swaar om die laste te dra. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Ek is Wynand Koersen van Transforming Kids en dit is vir ons 'n wonderlike voorreg om by hierdie skool en ook by ander skole betrokke te wees. Ons bring Jesus se liefde na die kinders toe en ons leer hulle van kleins af hoe om verhoudings te bou met mekaar, en dan ook verhoudings met God te hê en Jesus se liefde binne in hulle te hê en uit te leef na buitekant toe. So baie opgewonde dat kinders van jong ouderdom af alreeds vir Jesus kan leef soos wat hy gesê het ons moet lewe en kan doen soos wat Jesus wil hê ons moet doen. Ons bring ook liedjies na hulle toe, Jesus liedjies wat ons saam met hulle sing en die kinders snap het so vinnig en hulle is so opgewonde om elke week vir Jesus net Jesus liedjies te sing. As jy met ons wil kontak maak, is jy baie welkom om ons te kontak by www.transformingkids.co. transformingkids.co.za of by info@transformingkids.co.za. Kom ons gee vir Jesus. Goeiedag almal, ek is Elmarie Murphy, ek is hier betrokke by Monument Park Kleuterskool se musiekafdeling. Soos julle gesien het wat ons vandag gedoen het, is lekker musiekstimulasie. Ons het lekker afgewagte tyd gedoen in ons dansies wat hy later kan gebruik in sy skool. Musiek help jou kind om vorms te kan sistematiseer, vorms te herken, ritme te kan hou. As 'n kind ritme kan hou, kan hy 'n bal bons, kan hy 'n sker sny. So op die lang termyn is musiek 'n goeie belegging. Ons lekker eet. Hier is die beste skool in Pretoria. Ek gaan 'n dokter raak. Ek gaan vir die Springbokke speel. Ons is 'n tweeling. Ek het eerste uitgekom. Ek gaan eendag 'n rappie ou word. Ek gaan ook 'n juffrou word. En 'n pappa word eendag. Ek gaan 'n meeuw word. Ek gaan jappie speel word. Ek hou van bak en blou. Ek sit lekker by die skool. Ek gaan 'n juffrou word. Ek gaan 'n baby word. My pappa was in Nigeria vir werk. Ek gaan 'n dogter word. Hallo ouma en oupa. Hallo mamma en papa. Ek leer van Jesus. Ek is op die TV. Hallo mamma. Ek gaan prinses word. Ek gaan 'n Afrikaanse prinses word. So lekker by die skool. Ek sê hallo van mamma en papa. Ek leer van die Bybel by die skool. Ek gaan polisie word eendag. Ek gaan 'n laasvrou eendag word. Ek was nooit dermatoloog toe. Hallo papa word. Hier is die beste skool. Hallo mamma en papa. Ek is nou op die TV. Ons sit lekker. Ek wil net graag vir al die ouers by die kleuterskool sê baie dankie vir al julle liefde en bystand en dat julle altyd vir ons so ondersteun met alles wat ons doen. Daarom is altyd al ons aktiwiteite so suksesvol. Daar is 'n gedagte wat ek graag met elkeen van julle wil deel. Toe ek destyds getroud is, was daar 'n ou Amerikaanse sendingdame op ons troue. Sy het vir ons gesê, sy kan nie vir ons geld gee nie, sy kan ook nie vir ons 'n geskenk gee nie, maar sy wil vir ons iets gee, 'n gedagte wat ons vir die res van ons lewe met ons moet saamdra. Your life speaks so loud, I can't hear what you say. En ek wil net vir elkeen sê, jy kan maar vir jou kind 1000 keer sê wat om te doen. Hy gaan uiteindelik doen wat jy doen. Hy kyk na jou voorbeeld en na jou dade.